Markus 14 vers 53 tot 65. Jesus voor die Joodse Raad. En hulle het Jesus weggelei na die hoëpriester en al die owerstes en die ouderlinge en die skrifgeleerdes het by hom vergader. En Petrus het hom van ver af gevolg tot binne in die paleis van die hoëpriester en saam met die dienaars gesit en hom by die vuur warm gemaak. En die owerpriesters en die hele raad en die getuienis teen Jesus gesoek en om hom dood te maak. En hulle het niks gevind nie. Want baie het valse het teen hom getuig en die getuienis was nie anders nie. En sommige het opgestaan en vals teen hom getuig en gesê: "Ons het hom gehoor sê, ek sal hierdie tempel wat met hande gemaak is, afbreek en in 3 dae 'n ander een opbou wat nie met hande gemaak is nie." En selfs so was hulle getuienis nie eenders nie. Toe staan die hoëpriester in hulle midde op en vra Jesus en sê: "Antwoord u niks nie? Wat getuig hierdie manne teen u?" Maar hy het stil gebly en geen antwoord gegee nie. Weer stel die hoëpriesters hom 'n vraag en sê hom: "Is u nie die Christus, die seun van die geseënde God nie?" En Jesus sê: "Ek is." Amen. Hy is. "En u almal sal die seun van die mens aan die regterhand van die krag van God sien sit en kom met wolke van die hemel." Ja, dis baie mooi daai. Toe skeur die hoëpriester sy klere en sê: "Wat het ons nog getuienis nodig? Julle het die godslastering gehoor. Wat dink julle?" En hulle het almal hom veroordeel dat hy die dood skuldig was. En sommige het beginne om op hom te spuug en sy aangesig toe te maak en hom met die vuis te slaan en vir hom te sê: "Profeteer." En die dienaars het hom met stokke geslaan. Sê wie man. Baie erg.